Hey, goeiemiddag, ons is hier bij Taltec weer. Ek is hier so met twee manne gebring, ek het een Verbeek saamgebring. En ons gaan bykie praat oor een spray en so aan, en die producten en die dip van Verbeek, zodat ons bykie kan sien hoe hierdie goeders werk en hoe hulle het saamwerk. So ek het hier van Johan en Willem, so Johan gaan eerst nog af my hier so deur hulle spray vat. Johan, as jy gaf my vinnigheid kan verduidelik precies hoe hierdie spray werk, ek weet het nou, ek saam met André so bykie gister hier nou gekom. So as jy dan ook iets my gister, dit gaan vir ons vinnig kan verduidelik precies hoe hy werk en hoe die ding in mekaar gesit is. Hier is ons nieuwe skaapspreireis. Die skape loop maar net van vooraf in. Hy twee solenoids wat getrigger word deur 'n infrarooi laser aan die binnenkant. Daar is twee op. Een vir lammers, een vir ooie. Altyd werksaam of hulle kan apart werk, is net dat jy nie 'n skaap mis nie. Die skaap gaan in, hy tref die sensor, die solenoids gaan aan en hy spuit die skaap af. Okay, so ons het nou net gepraat, die manne gesê, nee, maar gaan hy hom nou mooi nat spuit voor in die punt. En jy sê ons dit gaan gebeur, dus ek nou myself, hier so my hand die indruk, dan gaan hy vir my spuit dat ek bas. Ja, hy gaan kijken, ek moet net op die rug. Sensor wees. Ah, we go, so. En hy spuit vir jou nogal pap, pap, nat. Okay, so dit lyk of hy van die neus vooraf alles al mooi spuit, en ek denk Willem, jy het ook gesê, die spuit wat definitief werk, maar is belangrijk dat die regte goed gebruik. So van een Verbeek punt, wat sal jy voorstel as ons, as jy jou beste dip vir hierdie, kijk, omdat ons kyk na die skape en hokke en so, het ons die product hier die proud op sy. Ons meng om 1 liter op 1000 liter water en dan sy aanvulling is 1 liter op 800 liter water. Dit is nou die verlies wat jy het in die water, net om altyd op sterkte te hou. Nou, hy doen die buiten en suigende lyse en die bosluise en dan ook baie goeie vliegbeheer en beheer ook brommer aanvalle op ooie en so aan, op die, om nie brommer maaiers te veroorsaak. Okay, dit is ons ideale product om te gebruik in hierdie spreireis, ja. Okay, dan is een variasie op hierdie product, vir die manne waarvan een variasie is, die eind wat hy nou afvind van om hulle goedkies te verander, vir die ander die selle producte te gebruik nie, het is een ander optie? Ja, ja, hier daar is nou baie verskillende opties, maar hierdie is nou goed om te dip, vooral om te kyk na vrotkooikie en sikke goedkies, ja. Dit is een contactdoder, so dit wat hy raak, dit gaan hy doodmaak, maar dan kan ons, as ons moet, een bykie afwissel, miskien na een inspuitbare product kyk, wat in en uitwendige parasiete behandel. Die dosis hiervoor is 1 milliliter op 50 kilogram, en hy is ook geregistreer op varke, beeste en skape, en natuurlijk volstruis ook. Die dosis op die varke is 1 mil op 33 kilogram, maar die beeste en skape 1 op 50 kilogram. En alternatiefelik is dit nou maar ook een goeie lewerslag product wat ons het, wat Flukesil C is, wat al die inwendige parasiete doen saam met lewerslak en lindworm. Hierdie is nou die Flukesil C, kan ek kom die spuit sit of is? Nee, dit is een backdosering. Backdosering? Dit is backdosering, hierdie is een inspuitbare product. En hy is vir inwendig en net inwendig? Dit is inwendige parasiete. Net inwendige parasiete? Dit is reg, ja. Ok, so dit is eigenlijk maar een combinatie van die twee, sal dan op die einde van die dag jou ding wees, en nie so as ietsie, jou Wormerbeck LA is jou afwisseling. Dit is reg, ja, dit kan jy gebruik as een afwisseling, ja, dit is reg. Enige dinge, as ons kyk na dips, waar die ouwens foute maak, waar die ouwens kortpaaie probeer vat, en dalk die prijs probeer afkom, maar die ouwens dalk kom jou kyk, en nie... Ja, jy sien, die ouwe ding is, is ons maar om jou eie dip te probeer meng, en jy weet, dit is nie so makkelijk nie, en jy speel in die hand van weers,